Lekker my buffel, lekker my buffelet. Good morning, Flagsticks. Daai intro is gesteel van Robbie Cruz af. Legendary ou, soos 'n golfer dude van Instagram. Hy's funny. Anyway, hoe gaan dit met julle? Ek sê julle wat, nee, ek het net klaar bietjie werkies gedoen. Ek is baie happy. Dit is nou omtrent amper 11:00. Ek gaan nou gaan oefen saam met Barry. Julle ken hom teen hierdie tyd al. Ons gaan nou 'n bietjie bene oefen. Die plan is eenvoudig, gaan swaar, gaan heavy, groei die bene. Bietjie van 'n update. Gister gedeadlift, 205 probeer doen. Ek het gefail, ek kon dit nie doen nie. En ek het my heup effens seer gemaak, so ek gaan maar kyk hoe ek voel op die leg press en op die squats. Ek gaan nie swaar gaan op squats nie, maar ek wil nog steeds 200 of iets stoot op leg press as ek kan met my heup. Ek hoop nie so in. Ek hoop ek kan, ek hoop nie dis te erg nie. Dit voel net meestal ongemaklik, maar ja, so far so good. Ek het hom al baie gestrek soos van gister af tot vandag. Toe so hy voel al beter, maar ons sal maar moet sien wat gebeur. Ek drink op hierdie oomblik hierdie Switch energiedrankie. Dit is die Orange Vanilla Hollypop flavor. Ek love hom. Dit is verskriklik lekker. En ja, so far is dit 'n lekker chill daggie. Vanoggend wou ek nie opstaan nie. Soos julle kan sien, die honde, hulle slaap nou nog. Ek het vanoggend lekker geslaap saam met hulle. Maar ja, so far, jy weet, is ek opgewonde vir die oefenery soos gewoonlik. Ja, my pre-workout is klaar. Ek sal seker einde van die maand weer vir my pre moet kry. Want dit hou gewoonlik langer as energiedrankies, obviously. So ja, ek gaan nie gou-gou klaar drink, al my goedjies kry, dan gaan gym ons, ek gaan vir Barry optel. Ek dink dit gaan lekker wees. Okay, ek is nou hier so by Barry se huis. Ek wag net vir hom. Hy gaan seker nou kom. Nog 'n ding. Ek luister baie Jacaranda FM, veral as ek soos aangaan met video editing en alles daar by die huis en ek sit daar. En ek luister dit ook nou actually, maar obviously ek kan dit nie nou hardop sit nie, want die musiek speel en dit gaan gecopyright word, so dis nooit lekker nie. Maar honestly, as jy in 'n lekker mood wil wees, nê, in die oggend en jy is nie lus vir ding, jy sit net soos, ek weet ek klink soos 'n ou man, maar sit net 'n bietjie die radio aan. Gaan op Jacaranda FM, RSG, wat ook al jy wil, nê. Jacaranda in die oggend is soos baie keer so sê maar 30%, 40% van die keer ook Afrikaans. Ek enjoy dit ook. Maar is lekker. Hier is Barry ook nou. So ja, tip, nê, as jy jouself reg wil kry vir die dag, luister radio. Hallo Barry, sê hallo vir die mense. Hallo. Hoe gaan? Barry hierso het ook begin post op YouTube. Hierso sê account naam, gaan subscribe by hom as jy wil sien hoe hy sterker word, groter word en as jy net, jy weet, sy content wil sien. So ja. Alright, so goeie nuus. Barry het gesê hy gaan gou-gou vir ons energy drinks koop. Ek het een gedrink, maar nog een gaan nie seermaak nie. My caffeine tolerance is daarom hoog genoeg vir dit. So baie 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 dankie, Barry. Jy's gaaf. Maar ja, kom ons kry dit gaan. Dan kyk ons wat ons gaan kry. So wat is jy lus? Wat een is jy lus? Okay, ons sal sien wat hulle het. Dan 'n baie opsies, maar wat gaan jy vat? Ek dink gaan jy daai vat. Watter? Maybe, kom ons kyk, wat is hier so? Maybe jong. Ek weet nie of ek lus is nie. Ek het al die meerdere sweetjies gedrink. So ek wil kyk vir ene wat ek weet ek van gaan hou. Dalk. Ah, wag. Die is een van my gunstelinge, so ek gaan net weer so een vat. Alright, ons is nou hier by die leg press. Ek gaan nou begin met leg press. Soos ek gesê het, my heup is bietjie seer, so ek gaan net squats doen vir soos lekkerte. Ek sal miskien 100 doen, soos ek met 'n close stance. So niks te major nie. Ek wil definitief nie nou swaar gaan op leg press nie. Ek gaan nie kan nie. So ek gaan lig gaan op hierdie lekker control, want ja, my heup moet eers bietjie herstel. Okay, ek weet ek het gesê ek gaan lig gaan as gevolg van my heup, maar ek voel hom glad nie, soos glad nie hier nie. So ek gaan 5 plates probeer. Ek het 4 plates gemaklik gedoen vir, ek dink, seker wat 8 reps en toe stop ek net. Ek kon definitief nog doen. So ek dink ek gaan try vir 'n paar reps met hierdie en hopelik kry ek dit. So. So. Yo. Nog helpie. Ek dink dit was goed. Oei. En ja, lyk my ek kan 5 plates leg press vir 5 reps. Oh. Oh, come on. So. So. Okay, sover voel ek baie goed. Ek gaan nou kuit oefen. Ek haat dit, so wat ek gaan doen is, ek gaan soos 'n liedjie of twee aansit en ek gaan net flippin kuite doen tot ek nie meer kan nie. Rus, gaan weer heeltyd, jy weet, selfde ding oor en oor. Ek gaan dit nie record nie, want ek weet nie hoeveel minute ek straight net kuite gaan doen nie. So ja, sien julle as ek essentially klaar is, want ek gaan ook nie vandag veel pause nie. Ek dink dit is nodig nie, ek bedoel dit is net bene. So ja, ek is essentially klaar. Sover was dit 'n lekker oefensessie. Update. Kuite het goed beweeg. Ek het eintlik single leg kuite gedoen, soos links, regs, tot ek nie meer kan nie. 'n Redelike goeie pump. Ek moet sê ek hou regtig nie van kuite oefen nie. Maar ten minste is hulle nou geoefen. Okay, so 'n bietjie hier so in die kar. Ek moet sê vandag se been session was actually pretty lekker. My kuite maak so soos hulle bewe en dit gebeur bitter min. Ek hou regtig nie van kuite oefen nie. Maar hulle is klein, so ek moet hulle oefen. So ek het hulle definitief hard genoeg geoefen. As ek by die huis is, gaan ek heel moontlik 'n meal prep eet. Ek sal julle wys wat ek gaan eet. En ek gaan bietjie video's edit en al daai dinge. Ek is ook nou weer live, so te sê, elke aand op TikTok as julle daar wil gaan kyk. Net om te chat, jy weet, partykeer is ek live saam met ander mense en dan gesels ons rukkie, jy weet, alle lekker dinge. Gisteraand was ek saam met so ook wat ek soos saam video's al gemaak het, Wiekus. Dit was ook lekker, lekker gesels. En ja, nog 'n ding wat ek wil try doen, oefengewys, is ek wil bietjie meer, hoe kan ek sê, variety insit. Veral wanneer dit kom by die maniere hoe ek soos bench, want ek voel dit sal help dat my totale benchkrag opkom. Ek het nou al close grip begin bench en ek voel al dit help so bietjie. So ek gaan bietjie soos nog steeds wide grip, close grip, bietjie meer JM press, al daai dinge. Ek verkies nog steeds 'n gewone skull crusher, maar JM press help nog steeds. En soos vir bene gaan ek nog steeds leg press, nog steeds squat. Vir hamstrings gaan ek bietjie minder RDLs doen nou. Want my hamstrings is definitief al seer van die, wat noem mense, die deadlifts. So ek sal maar sien. Maar overall enjoy ek dit nog. Die oefenery love ek, julle weet dit, en groot dinge gaan nog kom. Ek gaan nog deurdruk met die bulk, soos ek gesê het in die vorige video. En ja, ek weeg nou so 91 se kant. So ons moet nog deurdruk, 'n paar kilos optel, sterker word. En ja, dit was 5 plates op leg press waar ek baie happy was. Dit was half my doel vir hierdie bulk om op leg press om 5 plates vir reps te kan doen. En 5 reps daarmee was flippin insane. So ook goed daarmee, happy daarmee. En ja, ek is honger. So kom ons eet. Ek's flippin honger. Ek's by die huis. Ek gaan hierdie meal prep nou eet. As hy klaar is, gaan ek vir julle wys. My foon is net bietjie pap. Dit is chicken fillet, potato mash en spinasie. Ek is nie een vir spinasie nie, so weet jy wat, die res is nog steeds lekker. So ja, die spinasie is alright. Dis net ek hou net nie van spinasie nie, jy weet. Maar ja, dit is gesond, nog steeds, jy weet, ek dink is net 500 kalorieë en 55 gram proteïene, so jy weet, nog steeds lekker. Gaan hom warm maak, lekker eet. En dan is ons essentially klaar. Maar ek gaan julle 'n fotootjie wys van as dit nou weet gaar is en ek het eet en alles. So ja. Luister, hierso is dit. Dis warm. Ek is vrek honger. En as julle van julle wil koop, julle kan in my Instagram bio die link vat. Dan is my kode klaar opgesit, of julle kan net my kode wat nou op die skerm is self intik en gebruik as julle wil geld spaar as julle dit koop en my ondersteun. Maar ja, dankie dat julle gekyk het. Ek hoop julle almal het 'n wonderlike dag. Totsiens, word groot en geniet jou lewe.